Volgende op Skemergrond. Want daar's 'n huis waarvan ons hou. Ek sit môre 'n offer in. Jong, julle mors die tyd nie, nee. Ons was al hierdeur as familie. Pa is my pa. Maak nie saak wat mense sê nie. Dit is Christine wat die feite verdraai vir haar eie doeleindes. Jy het Christine se lewe vernietig. As hulle so tyd was, hoekom het hy nog niks daarvan aan jou gemention? Presies. Hoekom weet ek niks van sy geskiedenis met Cheryl nie? Ons gaan maar net met ons lewens moet aangaan sonder hulle. Jasmine se leuns het ons vriendskap beëindig. Is dit nie wonderlik hoe alles vir ons uitwerk nie? Oh, ek bedoel anders. Jy is my lucky charm. Jasmine en JP hoef hulle te skaam vir al hulle geheime en liegstories. Dis nou oorlog in gemoedsdrif. En dit gaan nie gou ophou nie. As Cheryl se teenwoordigheid jou pla, vind uit hoekom en los dit op. Chelsea en Justin gaan trou. Wat? Same huis gekoop en als. Onregsfontein is jou toekoms en jou geboortereg. Jy moet daarmee maak wat jy wil. Is jy seker? Ons staan bankvas agter jou en basta met die lous. Like Ons is nie heeltemal happy nie. Dis my grond. Ek het die klei gevind, so ons soek 10% meer. Ek sê maar ek het genoeg gehoor. Moenie dat dinge wat dekades gelede gebeur het tussen ons kom nie. Ons is nog dieselfde mense.